Welkom terug en vandag is ons by les 36. En het sê, my heiligheid omvou alles wat ek sien. Wat ons in waarheid is nie 'n liggaam nie. Al kan wat ons in waarheid is ons self oortuig dat dit 'n liggaam is, ons sal verwar met 'n liggaam, of die liggaam verwar as sy tuiste of houer. Les 36 gee vir ons 'n geleentheid om die uiterlike wêreld te oorweeg. Die koppie op die tafel self, die venster, die boom buite die venster, die voël in die boom. En in plaas daarvan om net op hulle te fokus as objekte, word ons genooi om hulle te sien as omvou in die heiligheid wat die kern is van wat ons werklik is. Met ander woorde, ons kyk met liefde na hierdie alledaagse voorwerpe in ons lewe. En ons bly oop om iets te leer deur hulle so waar te neem. Die iets wat ons geleer word, gaan oor wat ons in waarheid is. Dit gaan oor heiligheid. Ons kyk vanuit heiligheid. Ons is gewillig om dit raak te sien. Ons is gewillig om te besef dat alles wat ons sien, omvou word in heiligheid. Dink net vir 'n oomblik oor daardie woord, omvou. Dink aan die manier waarop die boek, of die tafel, of die stoel, of die boom, of die berg, wat ook al dit mag wees, deur die liggaam se oë waargeneem word. Die les stel voor dat dit nie net daar is nie, maar dat dit gehou word, ingedraai en gedra word, in heiligheid. Dit is 'n nuwe manier van sien, 'n manier van waarneem wat nader is aan liefde en sagmoedigheid, as aan skeiding en oordeel. Nie wat kan ek kry uit hierdie ding? Is dit mooi? Is dit bruikbaar? Kan ek dit verkoop? Kan dit my gelukkig maak? Nie dit nie. Maar eerder om eenvoudig te sien dat die voorwerp self omvou is in ons heiligheid en daarom waardig is om in ons heiligheid gehou te word. Dit is 'n sagte en nuwe manier om teenwoordig te wees in die wêreld. En uiteindelik besef ons dat die wêreld self ingesluit is in die heiligheid wat ons is. Hierdie besef bring diep vrede, 'n groot vrygewigheid en 'n manier van leef wat nie gedryf word deur die begeerte om te kry nie, maar deur die begeerte om te gee, om te deel, om werklik te sien. En hierdie ingesteldheid herinner ons daaraan dat wat ons is, diep liefdevol is. Dat ons kreatief is, abstrakt en nie beperk of vasgevang kan word in 'n liggaam of enige ander vorm nie. Dankie dat jy hier is. Onthou om hierdie les te oefen. Volg die les se instruksies op ons webwerf. Vergewe, sien anders, leef in.